Geliefdes in die Here Jesus Christus 24 Oktober hartlik goeiemore op hierdie pragtige saterdagoggend. Ons korrels uit die woord van die Here vind ons vanuit Johannes 17 Johannes 17 asook Johannes 6 maar vraag en antwoord 58. Die vraag is watter troos skep jy uit die artikel van die ewige lewe? dat aangesien ek nou die beginsel van die ewige vreugde in my hart gevoel het ek na hierdie lewe volkomme saligheid sal besit wat geen oog gesien, geen oor gehoor en wat in die hart van die mens opgekom het nie en dit om God ewig daarin te prys en dan leer Johannes 17 vers 24 ons die volgende Indit is die gebed wat Jesus gebid het vir sy disippels en ons as gelowiges is vandag die volgelinge van Jesus Christus en daarom hierdie gebed geld ook vir ons. Vader, ek wil dat ware ek is, hulle wat U my gegee het, ook saam met my sal wees sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat U my gegee het omdat U my liefgehad het voor die grondlegging van die wêreld. En daarmee saam wil ek graag vir ons Johannes 6 saam lees. Eers vers 37 Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom en ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. En dan vers 47 vir waarvoor waar ek sê vir julle die in my glo het die ewige lewe. Nou geliefdes in Here Jesus Christus. Wanneer ons oor die ewige lewe praat, is dit vir ons die grootste hoop waaraan ons kan vashou. Dis vir ons die troos dat maak nie saak wat op hierdie aarde gebeur nie. Die oomblik as jy jou laaste asem hier uitblaas, is jy in die ewige lewe saam met God. En Jesus het gebid en gevra dat die Vader dit ook so sal beskik dat sy disippels, sy volgelinge, sy kinders saam met hom sal wees daar waar hy is. En dat ons sy heerlikheid gaan besing, sy lof sal besing elke oomblik van elke dag. En as ons kyk na die katekismus, dan staan daar dat aangesien ek nou die beginsel van die ewige lewe in my hart gevoel het, God het dit so gewerk dat ons daarin kan glo. Ek na hierdie lewe volkomme saligheid sal besit. Dis mos sekerheid om hier te kan sê ek sal dit beerwe. En nie 'n oog het dit gesien nie, nie 'n oor het dit gehoor nie, dis nie in jou hart opgekom en jy voel sommer so dis nou dit nie. God het dit vir jou gegee en jy gaan ewig daarin wees om hom te prys en hom te dien. Kom ons sien uit na die ewige lewe. Kom ons hef ons oë op van hierdie swaar kry en die moeilike tye waarin ons leef, maar ons fokus ons oë op die Here alleen. En daarin lê ons belofte ook vir die ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God. Dankie vir die vrede wat U in ons hart bewerk, vrede wat aan ons die belofte gee van die ewige lewe. Vrede wat aan ons die sekerheid gee om elke dag voluit te leef en soos Johannes 6 vir ons ook gesê het, dit wat aan U gegee is, U sal dit nooit uitwerk nie, U sal dit nie verstoot nie. U gaan ons nie wegstuur om nie die ewige lewe te sien nie. Nee, want ons glo met ons hele hart in die kruisdood van Jesus Christus. En dan leer die woord vir ons ons het die ewige lewe. Mag ons in daardie vreugde leef in hierdie week wat voorlê. U ken elke een in ons gemeente wat siek is, elke een wat in die hospitaal is, elkeen wat u hulp so nodig het. Maar ons bid ook so vir elkeen wat vandag in moeilike tye staan. Ons dink aan die boere daar in Hertsgwil, Deelswil, Boshoff, Kimberley, selfs Bloemfontein se omgewing waar vure velde aan die brand gesteek word om te vergeld. Ons vra dit u ook hulle elkeen sal bystaan en sal krag gee dat ons as gelowiges sal opstaan en ons ook die toets deur er staan om mekaar te kan help om 'n verskil in mekaar se lewens te maak. En dat ons as gelowiges werklik sal besef. Maar U is ons vreugde hier op aarde. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie voorspoed, baie seën vir die dag wat voorlê en mag ons mekaar almal môre in die huis van die Here sien. Totsiens.